Welkom hier by Legacy Conversations. Ons het weer SW Fourier, julle ken hom. Hy is die voormalige sergeant-majoor van die spesmagte. Hy het die hele 10 ure met ons gepraat in Afrikaans en hy gaan die hele kamp ure met ons praat in Engels. En nou het hy iemand wat hier langs hom sit. Ek dink haar naam is Rina. SW, kun jy ons vertel, wie sit daar langs jou? Net hier langs van my, is Rina van Nieke. Ons was saam op school in Namibia, Suidwes, specifiek Jan Moore Hoërskool. En, maar ja, ons het mekaar regtig nie geleer ken daar nie, want by ons het dit so gewerk, ons het ons self die koshuis brakke genoem, die wat in die koshuis was. Die seuns het altyd pauzes moes ons soos een streep deur die skool, hierdie kant meisies, daai kant seuns. En self Saterdag as ons dorp toe gaan, was dit die seuns eerste, dan kom hulle terug, en dan mag die meisies eers gaan. So dit was heeltemal soos apartheid, omtrent. So ja, ons het mekaar maar nou eindelijk eers leer ken met die Suidwes Gauteng reunie, van almal wat saam in Jamoor was, het ons reunie hier gehou, en dis waar ons mekaar nou eindelijk hier ken het. Rina het wel wat blootstelling in die Weermag, een oorlede man was een kapelaan, ja, so sy het die oorlog beleef aan die ander kant. Die lief en leed en doodgaan en al daai goed het sy saam met haar man beleef. So, oor na jou, Rina. Rina het die waarheid gepraat, jy weet ons nie gepraat. Ja, daar was baie waarheid, ek weet nie wat het hy verswyg nie, ek weet nie hoekom het hy party goed verswyg nie, maar kom ons los het dan. Wel, ek is baie blij om met jou te praat, want jy weet, ek is seker bekend daarvoor dat ek op die grens was, die Suid-Afrikaanse grens nou in die polisie, en dat my ma een keer die kapelaan moes bel om te hoor waar ek is. Ek was hier van die ons wat nie nooit een brief geskryf het nie, en ook ek nooit een brief ontvang het nie, wat ek lang sê my ma het na sy uitgevind het. En ek kon nooit verstaan hoekom dit nou so'n groot story was nie, maar nou dat ons ouwer is, en ek dink ons is een bietjie slimmer as ons was, nou verstaan ek al, was een oorlog achter die oorlog aan die gang. So ek is baie blij om nou in die handen te kry hier, dat jy ons kan vertel. Maar voor ons begin praat oor, vertel my van jouself, is jy ook in die koshuis gewees? Jy is obviously een Suidwester. Ja, ek kom oorspronklik van Isakos af, die centrale het om geantwoord Jusikus, maar toe het ons in standaard 6 uit ons koshuis toe gegaan, die school het nie verder gegaan, is dan 7, die school nie verder gegaan op Isakos nie, toe het is maar gesplit, party het Otjiwarongo toe gegaan, ander het Jamoor Windhoek toe gegaan, en ja, daarna het ons, maar ook allemaal, die meeste van ons het maar Kaap toe gegaan en daar gaan studeer, so ek het Stellenbosch toe gegaan, ek het eerst gaan verpleeg, en toe ek Stellenbosch toe, met die oog, hulle het gesê, as jy gewone BA swat, doen jy het BA man soek. So toe loop ek na die kapelaan raak, hulle het gesê, hy is van die Angels Factory af, nou ek het nie geweet, wat die hel is dit nie, tot ek uitgevind het, ek is die in my kamer met die tokkelok. So, ja, ek word nog altyd met die boer getrouwd, maar hier toe ek nou die tokkelok, mal verlief op die ou geraak, so ja, en so het ons te begin saamstap. Wel, jy weet, my ouwer broer en twee sisters was allemaal op oudje, terwijl ons in Corrigas achtergeblei het. Ek dink die hoërskool het begin in standaard 5, daar jare, ek kan nou nie precies onthou nie, maar Otjiwarongo was die vyand school, jy weet, en ek onthou die rugby en die atletiek en alles tussen Otjiwarongo en Otjiw was redelike groot, een groot geveg, sonder tussen die ouwers ook. Ja, dit was altyd. Right, so vertel my, toe jy nou jou man ontmoet daar op universiteit, ek neem aan, hy sou een kind van die Here gewees het. Ja, hy was een, sal ek sê, een opstandige kind in die begin. Hy het eerst begin studeer, en toe wil hy vreeslik graag sosiologie as hoofvak doen.
en toe aanvaar Universiteit Bloemfontein om nie toe gaan na UPE toe. En toe aan hy uiteindelik sy laaste jaar op Stellenbosch beland, toe besluit hy weer nie, die heren en hy, hoekom kom hy nie by die selfde plekje uit? En toe besluit hy, hy gaan nou eers een jaar Bybelkundit hoeneers doen. En toe daarna, toe sê hy, nou is ek reg. En ja, hy was nie een baie gewillige student gewees nie. As ek soggens vir hom gesê het, sterkte vir jou eksamen, dan het hy gesê, een eksamen. Dan besef ek hierdie man het alweer nie voorbereid nie. So van die professore het hom ook net as een naam op die klaslijst gesien, maar hy het goed gedoen. Of was hy nie teenwoordig nie. Wel, ek sien die Here se hand hier so, jy weet, en dit is my interessant hoe die lewe loop. Ek het nou met verskillende ouens gepraat al, en die meeste soldate, hoe word ek sê allemaal, ek kan nie van die enkele soldaat of die politieman denk aan dat nie op een stadium gelovig geraak het nie, en ek praat nie oor die goed lichtelik. As ek sê gelovig, wil ek nie doktrines begin praat nie. Ek praat van mense wat glo daar is een God, wat glo dat die Here is in beheer, en dat Jesus het vir ons sondes gesterf. En ek dink allemaal kan saamstem daarmee, so is my mooi om die story te hoor. Ek weet van meer as een profeet wat nie baie gewillig was in die begin nie. Ek dink aan Jona, en ons dink aan wel selfe Paul, of Saul op my daai stad, ja, wat opgekom. Hy wou niks nie. Ja. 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 Ok, so julle moet toe daar op Stellenbosch, want dit hoor is een romantiese campus daai, en wat gebeur toe? En toe waarof besluit ons is nou, ons gaan nou trouw? Ja, ons natuurlijk ons ouders oortuig is baie goedkoper om te trouw, as om heeltyd geld uit te gee en mekaar te entertain. So eindelijk moes ons nie getrouw het nie. Daar was nog nie een bron van inkomste nie, en dan as die klasgeld betaald word, dan kom hier een beurs uit die pits onder gat plekje wat nou vir hom ondersteun en hulle geef om die ou geldkie, dan is het net genoeg om water en lichte te betaal. Ja, dit was mis eindelijk een getrouwd, maar die ouders het geweet, hulle het geweet, ons praat nonsens en laat ons maar laat gaan. So, en toe ons op Stellenbosch was ons net een kort rikkie gewees, en toe is hy opgeroep Weermacht toe. Vir sy dienstplig? Vir sy dienstplig. Ek onthou oujaarsdag aand, het hy op die trein geklim, en ons het op daai stadium een pap babiekie gehad van oktober, 3 maande. Ek het nie goeie woorde vir die Weermacht gehad nie. Ek is so blij dat my nooit na die tyd kom vra nie, want hulle sou my man Samir in die Weermacht uitgeskop het. En en toe klim hy op die trein en hy gaan doen sy basis in Heidelberg by die Syners. Wat se jaar was dit? 19? Dit was 86. Ok. So lang. Is dit 86? 85 het hy sy basis gedoen 3 maande en daarna is ons opgeroep Tjumet. Toes jy al 9 jaar uit die skool het? Ja. Nou wat jy? Wie? Ek? Ja. Wat het ek gedoen? Ek het probeer onderwijs pleeg. So. Dis ek die verpleegster. Ja, maar toe was ek nou rik by die huis met die klein babiekie en toe hy nou opgeroep word toe sit ons, en luister, nou moet ons nou maar kese maak, ek moet ons nou maar ook gaan en by hom aansluit. Ek kan vir jou staakies en staakies vertel van daai kennismaking met die Weermacht, want ek het niks geweet van die Weermacht, niks. Ja, ons luister graag, dis hoe kom jy hier is, en graag. Van die brigadier tot die kolonel wat jy is. Ja, kom ek sê vir jou die ene. Jy het ons gehoor wat met SW gebeur het, hy het ons my vertel van die push-ups op die trein en ookies wat ons haar en sommer besklui is al langs die pad en so, maar hy het begin vertel, dis nou interessant. Ok, so vertel hy vir my in een brief, want ons kan ons nie rarig met mekaar contact maak telefonies, hy sê, my vrou, luister nou mooi, ons gaan in een karavaan bly daarboe, jy is met van ons goed moet stoor, maar wat is my idee van een karavaan? Ek het toen nou gedink, dis die type wat jy achter in een kar sleep, maar nou moet ek uitvind wat moet gebeur, en ek kry die plek sy nommer in die handen, Tjumet. Ek vraag, die vrou antwoord baie saaklik,
die sekretaris, ek sê, wel, ek wil met die bestuurder praat. As so rikkie stilte, sy skakel my deur, en commandant Eb van Lul sê, goeiemorgen, hy noem daar een ding wat ek glad nie weet wat hy sê nie, wat hy het sy rang gesê, ek het nie geweet wat het is nie. En hy sê, kan ek help? Ek sê, ja, ek wil net weet, my man is uitgeplaas daar na julle toe, hoe groot is hierdie karavaan? Is hy so groot, dat die mens om achter die kar aantrek? Is daar een boom wat ons tenminste onder een skaar? Maar ek gat af, man, en hy bly so rikkie stil, hy sê, mevrou, ja, jy kan dit sê, ek is die bestuurder, en ja, mevrou, ons sal reël vir een boom, maar dit is so saaklik en kort, en die aand praat ek met my man, hy sê, want ek bel moet, ek sê vir hom, ons het een karavaan, en lalalala, hy sê, moet nie vir my sê, jy die man as bestuurder aangespreek, ek sê, ja, hy sê, nou staan ek rooit op uit, voor ek nog een tjomep is, maar ja, ek wil net sê vir die mense wat die luister, commandant in die oude Beermag was een luitenant-kolonel, en hierdie luitenant-kolonelle was, die commandante was die ouwe so vinnig opgang gemaakt. Baie van hulle was op pad na generaalposities toe, en dit is die slim ouwens. Maar ek my hierdie man het een sin vir humor gehad, wat nie normaal weg onder hulle was nie. Ja, we al geval toe ons op en weer so klein karretjie opgerei van ons het daar staan in Frans en op pad het ek een crash course gekry van hoe werd die ramp, dat ek hierdie man asseblief net nie weer as een bestuurder aanspreek het. En toe ons nou intje mee kom, dis warm die dag, die kind skree haar wangerkie, want is rooi, dis warm. Wat hy eers in die basis in, hier kom die commandant uit saam met hom. En ek is so dank, vader, blij dat ons het daar is. Ek sê so, toos, oom. Nee, ek het goed opgemaak. Kom dan van die was van die ja, hy was een bekende ook. Wel, ek sê, kry onthou jou. Beslis, hoor, hy het my beslis uitgesonder op elke parade, het hy gesê, oom mevrou van die kerk, daar in hierdie keer al hoed en handskoene aan, want ek die eerste keer het vergeet om hoed en handskoene op die parade te dra. So ja, nie, hy het my goed uitgesonder. Jy weet in die polisie, jy is nog gelukkig, ek kon nou in die polisie, kon jy nie sommer net trou nie. Jy moes al die details van hierdie meisie van jou vir oorhandig, en hulle sou dan die agtergrond soek op haar gedoen het, stel ek om te kyk of sy wit is, of whatever sy is, en dan, maar dit was daarom nie so erg soos die SS nie, en het nou in die Tweede Wereldoorlog en voor, die SS ouwens in Duitsland, moes die vrou een kiekie van haar gee in een kostuum, so dat hulle kon seker maak, dat sy daarom die regte gene in die goed het. Ek kon nou, ek het dit helemaal vir een kapelaan gesê, en jy was glad nie geamuseerd met my nie. Maar hulle was een hele klop mense hierdie kapelane, maar ek luister graag verder, ek kom daarby. So jy is nou daar, en jy begin daarom een bykie verstaan hoe die Weermacht werk, ek neem die handskoene. So hulle is soveel gesê het op sekere geleenthede wat jy moet aantrek. Ja, nie hulle sou. En dan ook, was het ontzettend belangrijk geweest dat hulle jou aanspreek as mevrou. Ek kon het glad nie hanteer nie, want kyk jy so, manna ja. Dit is nou amper soos die sekere groep mense wat ons ken, waar die vrou achter die man stap. Nou dit was amper daar, so dat jy so bykie achter jou man stap. Die stap hier langs om jy in die armpie wat op en af gaan nie sal leer. Ek het vir hom later gesê, het lyk nie so'n moffie propeller, want ek het rechtig nie geweet wat gaan haal. Ja, dit is koslik, man, jy weet die salie kom eindelijk in die middeljewe uit, is waar die ridders, die wijzer, die ding wat oor hulle kop gekom het, die huister helm het opgelicht met hulle rechterhand, dat die jongenslik kan herken, en kan sien wie hulle is, dus dit is waar die salie vandaan kom, maar ek kan my denk, al was nogal erg gesalieer al die pad. Nee, hulle het my goed ingeluif. Ek onthou met die eerste damesvereniging vergadering toe sê hulle, en mevrou sal vir ons voorgaan met gebed. Ek het my alie afgeskrik, want ek bid nie in die openbaar nie. So dit was die kortste gebed in die geskiedenis gewees. Kort en krachtig. Maar hy was al reeds een kapelaan op die stadium. Ja, hulle het gepasseer net voor hy opgegaan het, Jimmy toe. Ja.
Okay, so hulle het aanvaar dat mevrou Kapelaan weet hoe dit sit. Ja. Interessant, ek en my pa was gestreekslandraads en almal het my altyd op skool regsraad gevra, die vader weet hoe kom. Jy moet so ek ook geweet het, ek weet nog steeds nie veel. Ja. Okay, so julle is toe op Zoom. Ja, en daarvan af het die operaties maar plaasgevind, ek het daar pos gekry, onderwijspos, en ja, ons het toen ons karavaan gekry, is een Langeberg karavaan, ruim, lieks, drie slaapkamer, met de aftak en ons wraggies twee bome gehad. En wat ons ook, toen nou, een vrijdag aand, ek weet, was ons vrouwense keier aan, as die mans in die veld was. Dit was nou baie lekker. Die sessie in my groepie het, die kroeg was eindelijk so onder die, is amper se kelder, ons het hom genoem die buighuis. So dan het ons vrijdag aan, het ons nou lekker platters gekry by die eenheid, dan het ons vrouwens nou daar gesit en ons lot beklaat teenoor mekaar, en nou die troepie wat nou die kroegmannetjie was, hy het een man net daar gestaan en kyk as die vrou so so chunk en die kere gaan hy dra net tissues aan en hy bied net drankies aan. So ja, dit was ons vrijdag aan de kuier. Nou, met die kinders. Oké, ja, so die kinders is nou ook daar en hulle is nou op school en hulle is daar in hierdie karavaan soos jy het doen, maar ek dink is meer soos een huis, is dit nie, dit is so lang ding. Ja, ja, dit is een groot ding. Op wiele, ja. Water en lichte en alles daar. Alles. Ons het die wit locatie genoem, want ons klomp karavane daar so by mekaar, en as het net ons vrouwens, ek weet daar, ek gaan nou nie sy naam noem, maar daar was een sergeant gewees, hy was by die admin, so hy het nooit ontplooi nie, so ons het daarom een man in ons midde gehad, en een dag het my kar, was my kar se wielpap, nou ek weet, my man het my gedril, ek moet weet hoe my wiel om te ruil, maar daai dag was, ach my ou traan het my bietjie laag gehang, ek dacht my wange, en ek, eeuwenskielik verstaan, ek hier werk een kar se wiel wat pap is nie. Nou gaan roep ek hierdie sergeant, ek sê hom asseblief, kom ruil my wiel om. Nee, hy bel basis toe, hy kry een troep om het te kom doen. Wel, hulle weet, ek wil jou gauw grap vertel, ek skryf in my een boek oor, oor die tyd in die polisie waard. Ek het hierdie twee aan die eblike knap, ek gaan nie aan dame doen nie, hulle leefstel ek nog steeds, en hulle mag dat nie kyk. Maar die twee aan die eblike, sampers is een tweeling gewees, die twee van hulle, en ons werk op hierdie 911 nommers, jy weet die blitzpatrolie nommers, en die twee kom daar na my, en ek sê nie, die sergeant in beheer, en hulle sê vir my, hulle wil so 20 minute voor die skof eindig hulle erbij. En right, in die politie werk het nie so. Sê, wel, vir baie mooie redes moet geen hoekom. Hulle sê, hulle het een engel ontmoet. Engel. Die hou nie aan die engel ontmoet, sy het een pap, want sy staan hier langs die pad. En sy het een gebel van die motorhawe af. En sy het die mooiste stem wat hulle in lewe gesê het, of gehoor het. En sy hou van hulle. En hulle dink is hulle patriotiese plig, en hulle moet natuurlijk die politiekommissaris sê altyd, ons moet nice wees met die hase, dus die civiele mense, hulle gaan hulle nice wees met die engel wat hulle ontmoet het. En ek sê, boys, sover ek weet, een vrou met een mooi stem en dat nie die mooiste lyf. Want ek weet ons nou wel, hulle kyk, en die ouwens is 22 jaar oud, wat verwag jy? Nee, ek verstaan nie mooi nie, iemand met so'n stem. Right. Toe kom hulle nou daar aan, blijkbaar, nou daar is twee weergaves wat gebeur het. Die eerste weergave was hulle daar aangekom, by haar woonstel, en toe is daar, hulle sê, een vrou wat verskrikkelijk groot is. Sels vir die vrystaat, en het was nie in die vrystaat die my verstand wat ek bedoel, het was een boeretannie van na, en hulle haar kip toe weg, en sy begin al gooi met potplante, dis die eerste story. Die tweede story is, hulle het haar wel gekry, en sy was toe glad nie so groot nie, maar haar vriend is toe saam met haar, en hy is toe een tweede luitenant in die valskermeer het. En hulle het nie gehou van die idee dat hulle nou met die band omrug terwyl hierdie klaap al sit nie, maar hulle het ook geweet dat dit taai oukie, as nie een manier hoe hom kan, jy weet, kan dominuit om het self te doen nie. Want ek was my goed dat jy hierdie goed vir my sê, want ons vergeet hiervan, jy weet, ons was, ek dink op een manier is, ek weet nie hoe jy voel al oor jy, maar baie mense het my nou gevra, na dat jy nou skielik honderde iets begin kry het, is, het jy ooit begin denk dat dat mense by die huis kan wees wat zwaar kry of sikkel sonder jou of jou dat nodig het daar? En ek het nooit daar aan gedink nie, vir my was dit die groot avontuur.
Hoe was het voor jou? Nee, ik heb zelfs nooit ook daaraan gedink nie. Ik denk ook, uit de eerste plek, hulle het nie geweet wat je doen, waar je is nie. Ek denk die onzekerheid was dat die groot stressfactor voor die mensen wat achtergebleven het. Waar ons weer, weet als daar wat jy keier, jy ook partijkie daar goed, vir hulle is jy permanent ergens in die bos. So hulle was baie oningelig, maar die stelsel daar het ook so gewerk. Jy kon niemand altijd ooit inlig waar jy is en so aan. Ja, stem jy saam daarmee? Ja, ons kon ook, so eenmaal een maand kon ons gehad het met die manne. Maar dan, jy weet, was het net oor koekies en kalfies. Jy weet, jy kan nie sê, hi, hoe gaan het, jy want op die NDP registratie gewerk. Ek sien nie nou die cases wat deurkom en ek weet is in gevaar. Maar hy sê net, ek sê vir hom, hoe gaan het, hy sê, hoe gaan het, so, maar as hy sê, is oké, okay, dan weet ek, dit gaan nie regte goed nie. Maar as hy sê, is goed, dan weet ek, ons is op diezelfde golflengte. So, jy praat maar oor koekies en kalfies, maar in jou hart weet jy, dit gaan nie goed nie, en dit is nie lekker nie, want vanavond moet jy vir die kinders sê, jy papa stuur groete, en dit gaan goed, maar jy weet nie wat lê môre voor nie, jy weet nie wanneer kry jy daar nou die kus wat by jou voorbij kom. Ek het nou, terwyl jy praat, hoe sit en dink by myself, as het nooit jou man voorgestel nie, wat was sy name? Johan van die Kerk, en hy was by Sessie en Meg. Ok, so dit is by Sessie en Meg ingedeel, as die kapelaan, was hy die enigste kapelaan daar, of was daar meer as een van hy? Ja, hy was dienstplig kapelaan daar gewees, en toe hy later voltyds kapelaan in die Weermag. Jy graag kon ons vertel van Sessie en Meg, en dit is ek soek een paar van ons wat jy kon praat wat by Sessie en Meg was, hulle is langsalig ook nie. Ja, ons probeer ook vir, wie was die bevelvoerder daar? Bok Smit? Nee, die ouwe. Ek van al. Ja, wat denk jy aan Bravo Company se bevelvoerder? Ja. David Lotter, ons probeer hom ook nog in die ander kry dat hy kan. Ek denk in die vijfde video of die zesde video praat ek oor die Kudu oorlog. Nou, Sessie en Meg, die grootste gedeelte van die oorlog het hulle bekleid. En dit was ook nie die enigste gedeelte wat hulle betrokke was nie, maar hulle was heeltyd aan die skerp kant. Ja, dit was die Walter-ouwens, dit was die Ratels, dit was die ouwens wat die eerste conventionele aanvallers sou gedoen het. Ja. Hulle het ook, ek dink die politie kom help in die 9-daagse oorlog, het Sessie en Meg die Koevoet-ouwens kom uithelp. Maar ons sal nog praat daarover, ons het die wet van afweging ook, wat by 61 Meg was, of 61 Meg, wat graag ons wil praat. Ok, dit is baie interessant. So ons kan sê, hierdie was nie een gewone kapelaan nie. Hierdie was een kapelaan gewees, wat werkelijk waar in die eenheid was, waar daar dinge gauw gebeur het. Ja, en hy was saam met die ouwens die hele tyd gewees, elke slag as hulle ontplooi is. So ja, daar is riller ervaringe gewees, wat hy op die stadium, het ek geweet dat het beleef, maar hulle kan ons nie met jou praat daar oor nie, en ja, die Here se hand was met daardie eenheid fantasties gewees, regtig waar. Goed, nou wil ek net graag weet, een kapelaan is nie een ou wat daar is as een soldaat nie, hy is daar as een kapelaan eerste, so in ander woorde, hy gaan nie aan die geveg deelneem, hy het stellig een pistool of een geweer by hom vir selfverdediging, maar sy rang alles wil wys, hy is een kapelaan, ek dink het een persstreep ingaat, so het nie eens weet, Ja, hulle was gelijkstaande aan een kolonel. Ja, die rang was ons gerespekteerde mense, ek moet vir julle sê, die polis het ons ons gaan nou een bykie oor hulle wat praat, maar ja, dit is baie interessant. So, hy was saam met die ouwens uit, so as hulle aanval of iets was, die kapelaan was saam met hulle ten alle tye. Ja, en ook as daar iemand afgevoer is en hulle kon hom op daar stadium spaar, dan is saam met die persoon wat afgevoer is gegaan. Wat bedoel jy met afgevoer? As hulle beseer is, wanneer hulle met die helikopter weggevat word of wat hulle uitgeneem is uit die terrein uit, dan het hy saam gegaan. Ok, so sou hy ingevlieg het met die helikopter en dan by die gewonde man wees, of sou hy reeds in die veld gewees het? Beide. Ok, en waar oorhandig hy om? Want ek wil nou net gauw sê vir die mense wat hier luister,
Die Suid-Afrikaanse Mediese Korps is soos 'n aparte eenheid. As ek dit reg onthou, jy die Weermag gehad en die Vloot, Lugmag, Leer en dan jy ook natuurlik die mediese ouens gehad. En Suid-Afrika was besonder trots en hulle het met alle rede gewees op hulle mediese personeel. Die ouens het werklik fantastiese werk gedoen om almal te help. Nie net die Suid-Afrikaners nie. As daar 'n swart man gewond is of daar was 'n uitbreek van malaria of iets, dan daai ouens het ingeklim en gehelp. Is dit korrek as ek dit sê? Ja. Ja. Baie beslis. Ja. Okay, so ek wil nou net seker maak, so hy sou as die kapelaan is, hy in daai geveg, iemand word gewond, iets gebeur, die helikopters kom in en hulle vlieg die ou uit. Hy vlieg saam met daai ou uit, hy hou sy hand vas. Tot waar? Wat gebeur dan? Dit hang af waar, as hulle moet dalk nog proviant of iets oplaai, want dit is nie altyd net vir 'n gewonde wat geneem word met die vlossie nie. Dan is dit either eers by Grootfontein, maar andersins direk eenmaal toe, afhangende van hoe ernstig dit is. Een militaire hospitaal hier in Pretoria. Ja, dit is 'n baie, baie groot hospitaal en hy het 'n baie, baie goeie reputasie gehad. Ek weet nie vandag nie, ek wil nou nie maar uitlaat nie, maar dit is my baie interessant. Nou, sou die kapelaan dan ook met die ma en die pa gepraat het, want dan die soldate van daai jare was jong seuns. Ek gril as ek vandag daaraan dink hoe jonk ons werklik was. Dit is skrikwekkend. Ek meen, SB, daai een van jou met die Lobito aanval waar jy die champagne ingesmokkel het, jy was 21 jaar oud. Dit was die laaste video. Ja. Ek weet nou, dit was nummer 5. Ja, so 21. So hierdie was kinders. Manne maar kinders, as ek het so moest. Ja. Ja. Ja, en hulle, jy weet, daai kind daarso, vir hom soos wat jy vroeger gesê het ook, dit is vir jou as was 'n avontuur. Jy het gegaan en jy het soveel adrenalien wat deur jou pomp, jy wil net skiet en al daai dinge, terwyl daar 'n ouer hart is wat heeltyd boodskappe stuur dat die kapelaan dit moet antwoord. Waar is my kind? Soos wanneer iemand oorlede is ook. Hulle wil so graag van die persoonlike besittings sien en baie keer weet jy nie eers waar is daai persoonlike besittings nie. Daar's dalk nie van dit oor nie. En dit hulle wil dit terug hê, want hulle wil net daai bietjie kontak nog hê. En dit is baie hartseer. Ja, ek kan my dink dat dit kan verskriklik wees om jou ouers te moet gaan vertel. Ek onthou my tyd in die polisie, dis ons baie keer, daar was nie selfone nie. So jy weet, nou kry jy 'n boodskap by die polisiestasie nie, jy moet na daai adres gaan en sê vir daai tannie, haar kind is nie meer daar nie. En jy weet, daai mense was baie vreemd, die oomblik wat jy daar aankom, weet hulle dit. Hulle weet dit. Ja. En party van hulle is baie, baie vriendelik. Val die ouer mense was baie aanvaar. Dis reg, hulle probeer jou eintlik troos. En dan was daar ander wat net basies uit mekaar geval het. Jy begin, jy weet, en jy weet nie eintlik wat om te doen of waarheen om te loop. Ek weet dat my ma self, het sy gaan luister hier, so ek dink jy het 'n vrees van die, 'n groot vrees vir 'n kapelaan ontwikkel. Juist as gevolg van die ding. Ja. Weet jy, ek wil tog 'n staaltjie, nie 'n staaltjie nie, ek wil tog iets met jou deel. Op 'n stadium het ek saam met my man afgevlieg eenmaal toe, ons het 'n paar van die troepe daar gaan besoek. En die een ou het sy bene verloor in een van die aanvalle. En my man stap by hom in en hy sê vir hom, Skabbies, ek weet nie wat om vir jou te sê nie, ek weet regtig nie wat om vir jou te sê. Hy sê, moenie worry nie, ek het nie voete nodig om merke in die lewe te maak nie. En daar stap ons uit, hy het vir ons 'n boodskap gegee, in plaas van dat ons daar moes wees vir hom as ondersteuning. Dis verstandig hoe die Here werk. Ek het doen nie vir niks gekies het. Ja, en die ding is ook, op daai stadium was ou ene militêre hospitaal, was die rehabiliterings of die rehabilitasie gedeelte van eenmaal. So die ouens het baie goeie ondersteuning en begeleiding daar gekry, regtig waar. Daai ouens het daar uitgestap heel aan die binnekant, nou nie heel aan die buitekant nie, maar hulle kon weer die lewe in die oë staar. En dit was amazing wat hulle daar reg gekry het. Jy weet, ek bly dit sê, maar ek is regtig bly om met jou te praat, want vir my is 'n kapelaan 'n ding wat jy sien op die paradegrond. Hy staan daar tussen die offisiere rond en hy maak goue gebed en dan verdwyn hy. Jy sien vir hom nie weet tot die dood is nie. Maar lyk my, dit was glad nie hoe nie. Daai ouens het werklik 'n baie belangrike
rol en een functie gespeeld. Ja, want as daar loopgrawe gegrawe moet word, moes hy sy eie ene grawe. Hy kan nie daar staan en wag dat 'n troep dit vir hom doen nie. En ek moet vir jou sê, uit een keer uit die veld het gekom, hy was lank weg. En soos hy nader kom, bly hy swart. Maar ek kan nie verstaan nie, want het was so skemeroggend wat hulle teruggekom het huis toe. Toes het so swart, hulle was by afgebrande veld, het was die een aanval gewees. So was hy so swart gewees, is hy kleren. Ek het hom so gekyk en hom gesê as hier manier dat ek hierdie goed gaan was nie. Ek het hulle net so by die heavy duty dry cleaners geingee, want daai goed was vuil van olie en jou sweet en alles, want dit moes nou daar wat hulle in daai pakkie rondloop. Nee, jeslik. Ja, en is waarom daar en dan nou die panter ouens, ek hoop nou nie iemand kom val my aan nie as ek dit sê nie, maar alles bekend dat hulle stink aan olie. Die kruis en die ratels, wat hulle natuurlijk sê is een mannelike reek. Het ons nou sy gewoond is, ek weet ons sponsor het in een paar boeken oor hulle geskryf, wat gerechtig uitgekom het met snaakse dinge, baie interessant. So hy sou homself ingesit het in een of ander ratel of iets of iewers, en hy saam met daai konvooi al die pad. Weet jy, dis niets vir my, ek het nie dit geweet. Ek is bly julle sê dit vir my. En is sy bed het nie anders gelyk nie. Precies die selfde, sy kos het ook nie anders gelyk. Ek moet vir jou sê, soos wat hy nou praat van die champagne in snuik. In geval, en sê dit vir ons, hoor, daar is een ran, een kosran, jylle kan nou vanavond vir die ouwens gaan kos deurstuur. Nou kyk, Tjumep is nie een groot dorp, nie is een myn dorp. Maar daar was een Woolworths, en dan ryd ons daar Woolworths, ons koop alles wat ons kan om vir ons manne deur te stuur, en dan ons vraag is, bier, toegedraaid toiletpapier, dit ingesmokkel vir hulle. Alles het vir hulle gerookte mossels en blikkies deurgegaan, maar hulle vertel hulle ons na die tyd, die bier is eerste oopgemaak, want dit het aan een van hulle sokkies gehang aan die buitenkant van die ratel, nat sokkie, lekker koud voor. En ja, dan het hulle nou daar ran geniet. Oké, maar ek luister, hy is weer nie praat, Chris, gaan op. Vertel van die incident in die kamp self en die ouwe die hondjie, die ouwe die Oei, ons het julle verloor. Nou mense, dit gebeur van was hier werk met Zoom, jy weet die internet kom en gaan. Nie die einde van die wereld nie, ons doen dit gehoor. Oké, ons sal hierdie een met oor maak. Mense, jy sal weer na haar toe moet draai, na Rina draai en van sê, vertel ons gauw van die ding. Ek sorry daar oor, jy het begin verdwijn daar. Net op die dag, jy gaan so 3 sekondes waarvan dan kan jy dit doen. Sorry. Vertel ons bykie van die incident van die stafsersant en die klein hoentjie. Daar was stafsersant gewees. Hy het nooit ontplooi nie, so hy was maar altyd daar gewillig om te help, maar sy vrou het hom aangehelp om te help. So hy was die enigste man wat ons dames verenig in vergaderings bygewoon het, en dan sê die bevelvoerderse vrou nou sê, ons funksie is nou daar en daar, ons moet mense kry om ons te help. Woepdag ruk sy haar arm in die lig op, dan volunteer hy, sonder dat hy weet. En so het hulle hoentjie gehad wat glad nie vir die stafsersant gelaik het nie. So saans as hy in die bed wil klim, dan knor die hond vir hom, so duidelik het hy die hond verafskiet. So toe oefen hy nou een dag bykie golf daar in sy erf, en per ongeluk stap die klein hondjie toe nou voor die stok in. Noodloos om te sê, daar was een klein grafie na die tyd, en sy het hom op daar stadium in een nekstit ingeklap. Vandaar het die man met die nekstit rondgeloop, en hy was so skaam gewees. Ek is blij om te sien dat die geweld, wel, die vrou Rebecca dink dat Suid-Afrikaners is van die meest gewelddadigste mense wat sy nou lewe gesien het, en sy is Amerikaans. Jy weet, sy sal altyd van ons vertel die eerste keer toe die SB aan haar voorstel, sy eerste woord aan was, want sy 3 vliegtuie afgeskiet iewers. En sy sê, sy was in meer as 100 lande, en niemand het nog ooit dit van haar gesê nie. En sy sê, wat is dit? En jy blijf vir die spul hier in Europa sê, ok, as jy is nie een fight wil hee, probeer nou maar jou lakkie, kyk wat gaan gebeur, want ons verstaan geweld. Maar ek wil gaan vraag, daar was dit sekere klomp verskillende innames van dienstpligtiges in jylle tyd.
So wat zou gebeur het, sou die kapelaan elke seker maak, hy gaan ontmoet die nuwe ouens, die nuwe manne wat daar aankom, en groet die ou ouens as hulle baie en het van die kinders, ek sê nou kinders, ek bedoel het, ek kyk nou terug, ek sê my 50's, ek kyk nou terug, die manne van die tyd, wat nou vir ons, nou, wat ek hulle verstaanlik bedoel, het hulle in contact geblei met die kapelaan al die tyd? Daar is baie van hulle wat nog weet jy tot later jare, terugvoering gegeet, en hulle loop ons mekaar maar raak in die weermag, as jy soos van een merwe, jy weet, jy ken oorals iemand. Maar ja, kyk, die ouwens het, as hulle van die grens afgegaan het, hulle gaan uitklaar in hulle opleidingseenheid. So hulle dan as een groep teruggegaan naar die eenheid toe, en dan sal nou maar, eindelijk, wat noem jy, nie die mob nie, as jy... Die mobiliseer. Nee, maar as jy, as die ouwens uit die aanval uitgekom het, dat hulle eers hulle ontlaai het, Ontlading, dit is een meldaan. Ja, maar dit word dan in sy teenwoordigheid, hy is dan daar waar die ouwens moet afskeid neem van hulle trauma daar op een geselsbasis, so hy het die persoonlijke gesprekke daar ook met die ouwens gehad, maar dit was vir my ook baie lekker om een op een te gesels met hulle in die veld, wanneer hulle dag hee wat hulle moet laag profiel handhaf, dan was het die ideale geleentheid om met die manne te kon gesels. En daar het, jy weet, omdat hy saam met hulle die rou en die hartseer en die agressie en die oorlog beleef het, kon hy empathie hê, omdat hy dit self beleef het. En wat ook lekker was, is dat hierdie ouwens kon heeltemal hulle self wees daar en praat. Al het hulle nou gekruide taal gepraat, dit is in woorde wat niemand van ons nie ken nie, maar hulle het die ding genoem soos wat hy was. En hy het begrip daarvoor gehad, want ek bedoel, dis hulle allemaal sy verwijsingsraamwerk gewees. Jy het gesê, die brave groep het velvoederlik nou in contact met hulle gehad. Ja, ja, David Lotter was een absolute fantastische brave company bevelvoeder. Hy was streng, hyper streng, maar hy het daar ouwens in detail geken. Hy het geweet wanneer die ou even skeef trap en waarom hy skeef trap. Ja, hy het hulle die nodige oor die vingers getik, maar hulle het geweet, hy moet dit doen, want dit is deel van die reels. En nou nog, is daar so baie van sy troepe wat met hom communikeer op Facebook, in die boek wat hy ook skryf, gedigte bindel wat hy skryf, of geskryf het, dat die ouwens herken hulle self in sekere van die gedigte. En dit is, och, dit is fantasties. Regtig. Ek het ons kom praat, ons sal graag sy kant wil hoor. Hy is welkom, as hy welke luister, hy is welkom nie so. Ek weet nie hoe ek het moet stel nie, en die politie was daar een grap gewees, ek weet nie wat die waarheid is nie, maar was blijkbaar die reclaiming constable wat in die loopgrawe leed, was ek weet nie waar nie, die terroriste gooi een paar mortierbomme, en ek seker die selfde stalkie word in die weermacht vertel, op een bykie op een ander manier, maar hy sê blijkbaar hier ook begin bid, en hy sê, die Here moet kom help, en hy sê, moet nie jou kind stuur nie, hier is groot. Kom self hier, is een monster werk. Dis talkie wat, ek gehoor het van die kleerling peloton, ek denk hulle het uit Oshikati, het mis hulle toe nou patrolie loop, ek weet nie hoe groot groep hulle was, kom maar sê maar 12, en hulle het toe nou in Swapo vastgeloop, maar hulle het toe natuurlijk geen ondervinding, met enige contacte gehad nie, en toe die eerste skote klap, toe hartlik hulle weg, en toe kry hulle mekaar in die basis weer, die eerste keer, weet, blijkbaar het hy R1 so in die grond gestand, soos hulle hartlik weet, en dan sê die een vir die ander een, jy het lekker weggehartlik, sê nie, jy het eerste weggehartlik. Ek moet net sê vir die ouwens wat hier so luister, al sy fliek uitgekom in die 80's in naam van Jantjie, en het was vir hierdie kleuringkorps soldaat wat daar in die Kaap is, en hy van die oud allerhande moeilikheid daar in die lewe, en toe sluit hy by die Weermacht aan, bietjie van een propaganda type film, maar ek het nou die hand gekyk, snaaks genoeg, hy is op YouTube, en het was eindelijk baie kosteloos om dit te sien, so is iemand dalk die Jantjie kan kyk of ons is, as jy dat weet van een kleuringkorps soldaat wat met ons wil praat, hy is ook welkom, ons pot moest om al het goeie werk ook gedoen. Ek wil gauw teruggaan na
waar die kapelaan met die troepen sal praat wat hulle nou terug aan Suid-Afrika toe. As ek jou reg verstaan, was dit een op een of was dit in groepen of het dit maar gegaan soos dit moes gaan? Hulle sal maar die keuse maak, jy weet afhangende van wie's nou daar en wat gebeur het. Ja, meeste van die gevalle was het maar in groepen geweest, maar dan in uitsonderlijke gevalle waar hulle specifiek baie van die jong manne het al daar tekens begin toon van depressie en wat ons nou ook gesê het, die persoonlijke keer begin so'n bietjie verander, dan was daai ouens apart genader. Maar het was in die algemeen maar in groepen. Nie groot groep, nie kleine groepen. En dan was het ook either net die kapelaan, maar ook die kapelaan bevelvoerder of die company bevelvoerder, wat by sit. Want het is toch maar hulle wat allemaal saam die drie ding is. So hulle kon dan daar praat, die mop. Ja, daar. So dan kon hulle dit doen. Maar ja, al die ouwens, moest die vrijmoedigheid hee, om achterna ook sielkundiges te gaan sien, en by eenmaal afsprake te maak. Want dat was rarig baie goeie ondersteuning in daardie tyd geweest vir die ouwens, wat besef het, ek het hulp nodig. Maar jy weet, ek gaan nou dit lelike ding noem, maar een man wil ons nie aanvaar uit die probleme, jy moet nou sterk is dier een geweldige oorlog, so jy slik en jy gaat aan. En ons het verskillik baie van die mense na die tyd, op die ouderdom van 45, gaan besoek waar hulle in eenmal is vir erge depressie behandeling of ander uitvalle wat plaasgevind het op die ouderdom van 45. Want jy byt vast, jy gaat aan, jy gaan stap in een beroep in, jy het een familie, en jy bly maar sterk, want jy kan het nie met jou vrou deel, my man kon het nie met my deel, en ek moes het aanvaar, en dit is wat in baie van hulle gevalle was. Nou wat so die tekens gewees het, excuse is weer wat jy wil iets sê? Ja, ek het toen ons nou, na klaar is met die Weermacht direct, oor as student, en ek het derde jaar sielkundig gaan swat, wat jou eindelijk baie gevaarlik maak. Maak jou nie sielkundige nie. En ons het die taak gehad, posttraumatische stress. Nou, ek werk moes my altyd in het netwerk, en ek het een goeie contact gekry by 7 met een van die sielkundiges, wat juist die ouwens van, onder andere 6-1-weg, die jong oukies, wat teruggekom het, het hy geëvalueer. Nou, ek het die verslag gesien, en nog nie sê, nou, ek kan nie sy naam doen. En hy het vir my genoem, daar is 2 goed, wat jou vatbaar maak vir posttraumatische stress. 1 is jou opvoedkundige kwalifikasie, wat toen nogal vir my baie interessant was. En 2 is jou gehechtheid in gesinsverband. Met ander woorde, is jy as gesin baie naby aan mekaar, en hoe verder jy onbetrokke is by jou gesin, hoe meer vatbaar is jy dit daarvoor. En natuurlijk die ander ding wat hy sê, is wat hulle verkeerd gedoen het, die Suid-Afrikaanse Weermacht, baie opsigte, as die ou posttraumatische stress beleef het, in stede van hom daar te los, is om terug te bring, hierna tot in Pretoria. En hy sê, hoe verder jy hulle afvoer en wegvoer, hoe skraler is die kans dat die ou ooit gaan herstel. Later het hulle soos die Israelies gemaakt, jy gaan die volgende dag weer terug slagveld, en dit vat jy nie uit die slagveld uit. So dit was die story van, jy het die val van die paard af, en jy begin weer op die paard klim. Ja, sê. Nou hier het actually, ek kan het bevestig, daar was een voorval gewees, met die Amerikaanse vloot, een van die vliegtuie het geval, een van hierdie verkenningsgoed, as omtrent 12 ouwens aan boord, en hy het toe geval, as het sê val, hy een van sy engines het begin groet, en toe het hy nou maar daar in die water ingeneek, en gesink natuurlijk, en die ouwens is uit om uit, en het was daar, as ek recht verstaan, noord van Japan, so het was redelijk koud, water is baie koud, en hy het allemaal die selfde survival gear aangehaald, maar die oukies wat dood is daar, was die jongste ouwens gewees, en hulle kon dit glad nie verstaan, en hulle kon nie verstaan, hoe kom is hulle die sterker jongman, langer, vinniger dood is, van die selfde exposure, ek weet nie wat sy woord in Afrikaans nie, ontbering, en toe hulle onderzoek gedoen, en toe kom hulle achter, is hierdie familieband. Die getrouwde ouwens het een rede gehad, om vaste buit van lewe en dood, die jong ouwkie het nie nou een rede gehad, nie, hy het nie een vaste meisie, of een vrou by die huis, of iets nie, so hy is, so hulle is dood.
So ek dink jy het 'n punt beheer daar. Ek dink jy ouens sê dit is absoluut so. En ek dink ook dat die mense moet iets verstaan hier sou is dat oorlog is nie Hollywood nie. Ja. Jy sal verstom jy as jy baie boodskappe ons kry oor jou video's. Tot dusver ons gaan baie meer kry. En baie van die spul vra vir my hulle is absoluut verstomme oor julle. Hulle kan nie glo dat met Kokkie se dood dat julle net aangegaan het na die tyd nie en voor dit was die swart lid wat ook oorlede is daar in die gevegte. En ek dink as hulle julle daar onttrek het, sou hulle dalk iets sê sou julle dalk iets verloor het in die proses. Ja. Ja. Ja, ja het is toch slim geweest om jullie daar te houden, hoewel het was wel dalk uit nood, omdat het al daar iets was niet. Maar ja, ik hoor wat jullie zeggen. Dus. Ja. Vertel eens een beetje, hoe was de kerst op die basis? Ja, wel, ek moet vir jou sê, tot die troepe het opgewonde geraak om 'n tafeldoek oor die tafel te gooi. Kijk, hulle was hyper geweest, die ding met perfecte hoeken gehad het. So as die kanonkoel dop het ons in as blomfase, en dan het ons iemand gekry, wat daar is altyd iemand wat iemand geken het, wat met die flossie van die Pretoria gekom het, en vir ons nou vir die spuitkannetjies met die kunstmatige sneeuw gebring het. Dan is nou die tolle, die dennetolle gespuit, en ons het nou 'n paar blare daar in die hande gekry, en mooi rangskikkings uitgerik, daar kyk ons was kenners, nou Ikebana, wat maak jy saak watter type rangskikking ons het omgedoen. Rina, ek het iets gehoor van aasvoels. Kan jy dan vir ons vertel van aasvoels? Ek moet vir jou sê, die troepe van hulle het maar 'n hond of 'n kat in die steeds agtergelaat toe hy gekom het, maar groot geword met 'n dier, so hulle het die behoefte gehad om iets te koester. So daar was 'n klomp rondloper katte by 61 Merg. En van die troepe toe nou 'n klein aasvoeltjie in die hande gekry en hom groot gemaak. Maar die aasvoel het natuurlik die katte geëet. Hulle het hom gevoer vir die aasvoel, die kat gevoer. Dis nie 'n kwessie van die aasvoel het gaan stap en gaan haal. En toe die aasvoel nou groot geword en hy was verskriklik opgewonde gewees om hierdie troepe te sien as hy uit die veld uit kom. En hy het hardhandig op hulle skouers kom land. En een middag was hy baie opgewonde toe hy op kragdrade gaan sit en ongelukkige verkeerde beweging gemaak en hy verander toe in 'n aasvoel. Maar dit was groot tragedie in daai eenheid gewees, hoor, van hoe rang tot laram het gehuil oor hierdie aasvoel. Het jy daarom een militaire begrafnis te kry met geweersaliet en al sulke goed? Ek weet nie wat die nodige eer betoon was, het goed gedoen. Anyway, ek is bly ek het julle nou terug. Hier is 'n genuine goeie gesprek, hoor. Ek moet vir julle sê. Ons het opgestel. By my opgekom het, is ek slaan my oë op na die hemel. Oh, so my hulp van Don. Okay. Maar ek moet ook aan by sê, Rina, jy is altyd welkom om terug te kom. SG sal jou vertel dat vir die volgende 3 dae gaan jy sit en dink, ek kon dalk iets dit gesê het, maar kom dalk. Ja. Not a problem, ja. Right? Dit is so wit. Ja, kwesse mens begrawe baie van hierdie goed, omdat jy verkies om die mooie dele te onthou. So jy begrawe baie van hierdie goed en jy dink nie weer daaraan nie, of jy ontmoet nie weer mense met wie jy dit kan deel nie. Jy weet die mense weet nie daarvan nie, hulle dink aan die kapelaan as een of ander sot wat daar sit en net wil, jy weet, preek en hulle besef nie die dinge nie. Ek is werklik bly, jy moet ook vir my mooi foto's gee van jou man. En van jou stel, dat ons dit mooi vir jou inbou, miskien die kinders. Hoeveel kinders het jy gehad? Ons het 2 kinders. Ja, die enetjie was, soos wat kommandant Epfel al gesê het, die kapelaan was ook 'n slag by die huis. So, ek was gevangen geweest toe ons onttrek het uit die eenheid uit in 88. So, en die enetjie was 3 maande oud. Nee, 5 maande toe ons op 6-1 beland het. Maar ja, weet jy, hulle vergeet dat so 'n persoon, 'n kapelaan het ook 'n familie. Hulle vergeet dat hy het 'n familie wat hy ook moet op 'n manier ondersteun. En dit gaan bietjie by hulle verby. Nie almal nie, daar's baie mense wat begrip het vir sy werk. Maar dit is baie moeilik om daardie persoon van die verhoogie waarop hy kom sit af te bring en te besef, maar kyk, ek bloei dieselfde kleur bloed as julle.
Ja, weet julle wat verstommend omtrent hierdie ouens wat so na SV se goed kyk, is jong mense. Hier en daar is dit ouens van my ouderdom en julle eie ouderdom, jou ouderdom, SV, maar dis meestal jongsters. So dit lyk vir my as 'n groot begeerte. Juist omdat die ouens nie wil praat. Jy weet, ja, dis nie ons gewoond om te praat nie, ons is nie Amerikaners nie, ons anyway. Gaan dit 2 sekondes stil bly. Moet jy aftel, jy gaan begin laag. Hou die pauze. Dat is my hofgesig. Okay, ek moet jou iets vraag, Rino. En ek wil net vir die lesers sê, ons sit 'n lagjie in die agtergrond, soos mens sê julle paar keer oorbegin as gevolg van die internet. Maar dis alright, dis deel van die lewe. Ek het met 'n paar offisiere gepraat, senior offisiere, ek praat nou van ouens brigadier en hoër al. En hulle het vir almal gesê dat die kapelane was eintlik maar wat hulle aangaan, iets soos die politieke kommissarisse in die ou Sovjet-Unie. En dat hulle sou rapporteer oor wat hulle gevind het, nie direct na die offisiere bo hulle nie, maar direct na hulle eie hoofkantoor. Weet jy iets daarvan, is so iets die waarheid? Weet jy, ek weet baie min daarvan. Ek weet net wat ek beleef het toe ons op die grens was. En die ruk wat hy terug was in Suid-Afrika, was hy by opleiding gewees, by kapelane opleiding. So ek weet nie regtig baie van dit nie. Nee. Ek dink is stelliglik historie. Ek meen, ek kan aanvaar dat 'n kapelaan het 'n verpligting as daar iets fout is in die eenheid, om spesifiek met die offisier in bevel te gaan praat. Ja, dus als ooit die 6-1 MEC bevelvoerderie kan kry, gaan ek om dit vraag. Maar ek kan my nie indink dat hulle een soort van spionasiedienst daar gehardloop het op hulle eie nie. Nee. Nee, ek dink nie die kapelaan wat daai vertrouwensverhouding breek, met wie hy ook al oor gepraat het. Ja, en dit gaan ook oor die, hoe hulle geklaar is. Kyk, hulle is geheim en vertrouwelijk geklaar. So, dit gaan oor sekere goed wat ouens daar miskien gevoel het, hulle moes geweet het en nie besef het, hulle mag nie weet nie, maar ek het regtig nooit daardie ervaring beleef of kennis opgedoen dat hulle moes spioneer en terugvoer gee, nooit. Ok, nee, dit beantwoord my vraag, dankie daarvoor. Ek wil nou vir jou iets vraag. As die dalk 'n man is wat hier sit en luister, wat in die oorlog betrokke was, watter simptome gaan hy begin toon of dalk getoon het in die verlede of nog steeds? Wat sal wys daar is iets fout met hom, dat hy kort professionele hulp? En dis nie 'n skande om professionele hulp te vra nie. Ek self het nagmerries. Rebecca het vanoggend vir my gesê, ek het gestrand. Ek het blykbaar een of ander ding met my vinger. Hy beweeg asof ek iemand wil skiet die hele tyd. En as ek nie dit doen, die skop ek die hele tyd. En ek weet ook dat die polisie uit is na 6 jaar was iets fout. Maar ek kon nooit my vinger op sy precies wat fout met my nie, en in geval dit hou raak besig met die lewe. Maar ek dink, as ek nou terugdink daar, nou, daar is baie dinge wat begin terugflits het. Weet stupid goed, jy sal, byvoorbeeld ek kon vir 'n lang tyd nie tomaties soos gedra nie. Dit het my laat dink aan 'n moord wat ek gesien het, waar die skepsel, sal jy nou glo, skiet eers sy kinders dood, hoe skiet hy sy vrou dood, en ons vind hulle allemaal in die bed, en ons neem slaap allemaal ons dood, baie bloed, en hy gaan snui sy keel af in die bad, en hy steek net sy kop uit, en die rest is bloed, en die bloed het nou na 3 dae begin stol, dit lyk soos rauw tomaties is, en van daar af geen tomaties is, of jy kom in die handeliste, en jy sien jou necklace moorde en goed, en van daar af kon ek nie varkvleis eet wat gebraai is. So wat ek jou wil vraag hier so is daar enig iets wat jy vir ons kan sê vir 'n jong man wat nou nie meer so jonk is, wat se simptome gaan hy begin toon, wat hy moet begin dink oor hier, kom ons gaan vra vir hulp hier. Weet jy, Koos, ek kan nie maar net noem van 'n vrou se kant af, wat ek nie met van die vrou gepraat het, hoe hulle mans ervaar het, is dat hulle moeilik by die huislike routine aangepas het, hulle baie onttrek het van sosiale geleenthede af, dat hulle eerder hulle ou soldaat maatjies gaan opsoek het,
mans wat nie kon aanpas in 'n siviele werk nie, want van hulle het dan ook hulle self uitgekoop by die weermag uit en nie weer aangegaan met hulle weermag loopbaan nie. En hulle kon net nie koop op siviele straat nie. En dan ook die nagmerries, die geïrriteerdheid met jou lewensmaat, want ek bedoel jy, die maande wat jy daar was, was eintlik in jare wat jy emosionele goed beleef het. En dit was vir hulle baie moeilik, omdat hulle dit nie eers met hulle vrouens kon deel. Vrouens het intussen gevoel, maar hulle man stel nie meer in hulle belang nie, maar ek bedoel, dit was vir hom baie laag op sy prioriteitslys, om in 'n vrou belang te stel as 'n lewensmaat. En baie van hulle het ook teruggekom met, ek wil dit nou saggies stel, maar wat afhanklik geraak het van drank en rook. So daar sekere dinge het dan ook ingemeng met hulle algemene samesyn as 'n familie. Ek kan net van dit praat. Dan nou ook baie mans wat 'n onvermoë gehad het om te ontspan. Hulle moet heeltyd besig bly, maar dan het hulle niks gedoen nie. So hulle het 'n gejaagdheid gehad. Pieter, jy kan baie van dit byvoeg dalk. Nee, ek het dit nie regtig beleef. Maar van ouens wat jy van weet. Nee, nie ironies nie. Nee, ek het nie enig te doen daarmee gehad nie. Want baie vrouens het gekla ook dat die mans hulle het 'n sekere taal gehad wat verskriklik algemeen na voorskyn gekom het. So in die algemeen het die Franse F-woordjie maar vinnig ingeslyp. Dit was later elke tweede woord en so aan en hulle was later skaam om met hulle mans in die openbaar te verskyn van hulle. Ek sê net van hulle, nie almal. So ja, dit was vir hulle groot aanpas. Ek het self my man beleef. Daar was 'n lang tyd wat hy moeilik ingeskakel het by ons as 'n familie. Maar hy het ons nie ongeskik behandel nie. Jy kon net sien, hy's een kant. Hy het stiller geraak. Hy was nie hy sprankelende persoon soos wat hy gewees het toe hy gegaan het nie. Hart. Hulle het hart teruggekom wat 'n mens kan verstaan. So dis al wat ek kan sê van my kant af. Wel, dit is baie belangrik. Ek weet dat TSB julle eenheid met nie werklik groot probleme gehad op die vlak nie, want julle was so goed gekeer en uitgehou. Die van julle wat daar was, het werklik nie, is nie bekend as ouens wat enige sielkundige probleme opgetel het nie. Maar in elk geval wys ek kan dink as jy 'n jong man vat net uit die skool uit en ewe skielik is hy in 'n tankoorlog en is hierdie verskriklike goed wat gebeur en hy sê weer eens vir mense dit is nie Hollywood nie. Dit is heeltemal anders, dan kan ek verstaan dat daar probleme kan kom. Maar dit lyk vir my asof die huwelik vir 'n kapelaan in die weermag in daai tye, instellig vandag, is eintlik 'n baie groot ding. Ek dink die vrou het 'n baie, baie groot rol gespeel as wat sy krediet gekry het tot nou toe, as dit so na jou luister. Nogal ja, weet jy, ons was baie daar op die grens, was jy baie op die voorgrond. Jy kon weg in Suid-Afrika in die algemeen kon jy wegraak. Want dit was nie, jy het nie 'n nut gehad nie, maar daar was jou nut om die ander vrouens ook te ondersteun soos wat hulle jou ondersteun het. Ons het regtig op mekaar se skouers gehuil, ons het mekaar regtig ondersteun. So jy was verskriklik na aan mekaar gewees daar. En ja, jou rol daardie tyd was baie meer in die openbaar as wat dit 'n vandagse tyd is. Ok, so mense sou geweet het, jy is mevrou kapelaan en ek bedoel dit nou nie op 'n sarkastiese manier nie. Ja, ja. Mense wil baie kere van daai troontjie afklim. Ja, ja. En jy het toe daarom na die tyd geleer om te open met gebed. Hy is nog steeds kort. Maar mens wil nie hierdie kos met koud word nie, wil 'n mens. Ja. Maar mag ek vra toe jy nou teruggekom het na die Republiek waar die oorlog nou gestop het. Wat was julle verhaal verder? Wat het toe gebeur? In Oktober 88 het die weermag ons maar basies begin onttrek. Toe het ons afgegaan na Vyfsaai in Natal. Toe was hy daar staande mag kapelaan gewees. En daarvanaf is ons Heidelberg waar hy begin het met sy opleiding en heel toevallig, dit was in Heidelberg vir 3 jaar, en in die weermag is dit mos so, elke 3 jaar al het die hoendertjies met hulle 2 beentjies by mekaar en wag vir die volgende trek. So toes ons Pretoria toe, en toe was hy verbonde aan Training Formation,
vir die opleiding van kapelane in Pretoria. En in 2008 het hy toe uit die Weermag het gegaan en siviele predikant geword. Ok, by wat sy kerk was dit, by wat sy gemeente? Capital Park Concordia, hierso in Pretoria. Ok, nou sê jy in 'n pastorie. Ja, daai ene. Ja, maar dit was ook lekker. Dit was ook 'n baie lekker tyd in ons lewe gewees, regtig waar. Hy moes natuurlijk ook vir die gemeente sê, luister, my vrou het nie die agtergrond van 'n predikant nie, so moet nie vir sekere vraag vra nie, want ek het party van die Bybelse figure 'n bietjie verwar op 'n stadium, so hy moes nie vir my sekere dinge vra nie. En ja, dit was op daai stadium ook, jy moet voorsitter wees van alles, en hy het 'n goeie ooreenkomst met hulle gehad, ek was nie voorsitter, ek kon voltyds in 'n beroep staan, so hulle was baie akkommoderend gewees. Ach, dis goed om te hoor. Maar nou moet ek vraag, ek weet jy is een weduwees soos jy hier sit. Ja. Sit maar vraag, wat het toe gebeur met die kapelaan? Hy het hartaanval gehad en hy was dadelijk oorlede. En ja, dit was iets wat nie een van ons verwag het nie. Nee, God nie. Ek sal met ondervulling daarvan. Ek weet precies waarvan jy praat. Dit is een helse skok op een mens, maar jy moet maar aangaan met die hulp van die Here en die hulp van Bo. Het een mens nie een keuse nie, en ons weet ook waarom, dit is nie die einde nie, daar kom goeie tye, ons weet daar kom goeie tye, hoop hulle paar van die kop. Ja, hulle het twee dochters, Frida en Louise, wat elk en al hulle eie gesin het. Ja, ek is daarom al ouma van drie kleinkinders, hoor. Dit is lekker. Vertel ons, ons wil meer weet van die kleinkinders. Kyk, hulle Roelie familie, so ja, daar is die oudste, een is dochter van 7 en dan die twee jongstes, een is 3 en die ander is 2 dogtertjies en 'n seentjie. En ja, as ouma halwe kans kry, vreet sy hulle op en bederf hulle. Ja, ek moet sê, my eie vrou Rebecca begin nou rustig skimp daar onder haar kinders, omdat hulle nou een plan begin maak. Hoe lang dit nou gaan vat, weet ek nou nie. Maar ek hoor net goeie dinge van klein kinders, ek hoor hulle maak niets jong. Ja, hulle hou jou goed op jou tone. En natuurlijk, jy kan hulle altyd teruggee. Ja, met baie suiker in die lyfie in, en sê jy daar, gaat jy vir mama net voor slapenstyd. Ja, wel, was partij mense wat dit sal noem, een poging tot kindermoord. Is daar enig iets, as jy terugkyk, Rina, as jy terugkyk na jou loopbaan, saam met jou man in die Weermag, en ek dink een mens kan dit so noem, want ek dink jou man sou dit nie kon doen sonder jou nie. Is daar enig iets wat uitstaan, enig iets wat jy ons wil vertel gauw, of is daar enige raad wat jy het vir enig iemand wat jy luister, jy weet die rede hoekom ons die legacy kanaal het, is maar opvoedkundig, jy weet het het begin om die leens waarop buiten is, die uit en uit leens en nonsens histories wat mens hoor te beveg, maar het het ook een funksie om vir die mense te sê waar die wysheid, want my vrou het nou vanochtend per toeval al my haare afgesny, maar die grys haare is gewoonlik daar, en saam met grys haare kom wysheid, dit is iets wat ons in Afrika glo, dat jy grys haare het en een bietjie van die boekpens het jy het gemaakt, maar het die enige, dit is nou nie vir een vrou nie, maar dit is nou vir een man, wat die enige raad vir ons, het die enige hoogtepunte wat jy vir ons wil noem? Weet jy, na die eerste operasie, het een van die luitenantese vrou, sy is nou al redelijk ouder as ek gewees, toos die aand was ek baie mismoedig gewees, want ek sê toe vir haar, ek weet nie om my man te ondersteun nie, en hy weet ook nie, hy verstaan ook nie die kinders nie, dit is hoe ek dit ervaar het, want vir hom, die meisiekinders mag nie huil nie, met een meisiekind huil nie, of een kind huil nie, nie huil. Toe sê sy vir my onthou nie, die heel eerste ding is, jy is eerste vrou, dan ma, nie andersom nie, jy is nie eers ma en dan vrou, en dit het vir my genoop om te besef, dat ek is my man sy enigste of naaste vertrouweling. En as hy nie met my iets kan deel, moet ek het aanvaar. En ek moet hom vertrou. Te alle tye. En dit is wat my op die ouwe end saak gemaakt het. Is trust hom. Hy sal wel met jou deel as het nodig is. Of as jy iets in die situasie kan verander. Want
dit is wat hy vir my gesê, jy kan niks aan die situasie verander nie, so ek kan dit nie met jou deel nie, maar ek sal wel met jou deel, as jy deel kan wees van die oplossing. En dit is belangrijk dat die mens net onthou, daai tyd was daar, allemaal was bereid om stories rond te gooi, en jy moet net weet, jy is eerste vrou gewees en dan ma, en, jy, en dat hy gebonde was aan reels, hy moes by daai reels hou. So ja, dit is al wat ek vir jou nou kan sê. Denk jy dat dit hom geaffekteer? Kom ons sê, hy het net sy dienste gedoen en hy was uit na gemeente beroep, geroep, hoe noem julle dit? Geroep? Beroep, ja. Denk jy hy sou anders uitgedraai het, was die goed vir hom of was dit nie goed vir hom? Ek dink dit was goed vir hom. Ek persoonlik dink dit was goed vir hom, want dit het vir hom 'n sterk karakter gegee om mense amazingly op te som. Want hy tot op die laagste vlak van emosie die mens leer ken. En dit was, ek dink dit was een van die beste dinge wat kon gebeur. Is sy manier van 'n persoon opsom, liggaamstaal, emosioneel, en hy geweet waar lê mense begeertes om op 'n geestelike vlak ook kos te kry. En hy het dit daar geleer, definitief. En hoe voel jy daaroor? Dink jy jou lewe kon anders uitgedraai het, of is jy positief oor hoe dit gegaan het? Ja, ek is op die uiteinde positief. Kyk, as hulle vir my in die middel van die storie moes gevra het, nee, en dan was my man gefire en ons het, die voortrekkers was ook gefire, want ek het nie baie mooie dinge gehad vir die alleen wees nie, en die mens moes leer na die tyd, jou man mag bestuur. Jy hoef nie elke slag by die bestuurkant in. Jou man mag 'n gloeilamp vervang, jy hoef nie alles self te doen nie. So ja, nee, ek, dit het vir ons goed uitgewerk. Ten spyte van al die hartseer. Ja, man, dit is nou rarig nice om met julle te sit en praat. Ek wil sê vir die ouwens hierso wat luister, dalk weet wie die kapelaan was, of mevrou Dominie. Het julle vrou het vir ons hierso mense, moet nie skaam wees nie, maar weet ons, en ek seker ons kan hulle terugkry om te kom antwoord. Dit is onmoontlik vir ons om in 'n uur en 'n half hier alles dit, jy weet, oor te kom. Ek sê altyd vir die mense, het vir hulle ook gesê dat, jy weet, jy gaan dink oor 'n paar dae en dan dalk dink jy as iets anders ons wou moes noem. Altyd welkom om terug te kom. Dankie dat julle hier was. Waardeer dit regtig. SW, jy is om 'n ster te raak daar, maar ek vermoed Rina gaan vir jou oorvat hier, nee, dit gaan. Dankie Koos. Dankie Koos.